Dink jy daar is 3/4 van die agtervoet af? Maybe. Laatste ene was nog, maar dat was super lekker op je bed. Oh. Als ik eens gaat de sikkerbal en met ga ik Swak. Ah, sorry. Hij moet steeds klip. Huh? Hij moet steeds klip. Wat, hè? Hier is een ding, dat vang, nee. Nee, dit was so wyd, ek dink die keeper sou daar gekom het. Ek het nog jy dit gemis. Maar jy het dit gemiddel, nie geëtsie dan as ek dit gehoor het, né? Kyk. Ah! Op Piet syk. Hij heeft veel goed op. Ja, hy het gepop. Ai, wat. Right, Dit is vinniger gewees, sorry. right, Huh? right. Yes, dan het. Ah, well played. Great ball on you. Ja. Gooi weer naar de tierkant. Ach, come on.